Ons het 'n boodskap gekry van Antonio. Hy het ons gevra om hom te help. Hy het soveel werk, maar daar is gate in sy brein. Die woorde het verdwyn. As ek aan jou dink, dan sien ek jou hartseer gesig in jou donker oë, die woorde naar binne gerig. As ek aan jou dink, dan het jy rooi, sagte lippe, maar jou mond bly toe. Jou lippe is soos klippe. As ek aan jou dink, dan het jy lang hare. In jou hare sien ek woorde, maar hulle val soos blare. As ek aan jou dink, dan het jy 'n skerp neus. Met woorde was jy eers 'n ware reus. As ek aan jou dink, ek skree hardop stop, want jou gawe om te skryf sien ek sink uit jou kop. Smake verskil. Bitter, suur, sout. Die smake smelt in my mond. Soms smaak dit vreemd. Soms is dit vuil, maar soet. Soet is goed. Staan op met klank. Dit tref my ore. Hierdie spesiale oggendklank. Dit het snoesigheidsfaktore, lê nog op die rusbank. Ek probeer nog slaap. Ek hou myself warm. Ek moet nog gaap. Dan klink my alarm. Ek voel my woorde. Soms is hulle hard, soms baie sag. Soms voel dit pragtig en soms het hulle my aandag. So ek vra jou, neem my gevoelens in ag. Die reuke van huis. Daardie lekker reuke in die huis kom dikwels uit ma se kombuis. 'n Mengsel van kruie wat ma koop in die suide. Die reuk van eier en spek maak my suster heeltemal giek. Die warm brood op die rak, 'n lepel wat in die breedie wegsak. Al daardie reuke kleur my storie van huis. Ek voel met my vel, glad, sag, taai, koud. Ek voel met my hart, vrees, liefde, jammer, woede. Ek voel lewend.